Goeiemiddag, welkom by nog 'n regstreeks uitsending van Netwerk 24 hier van die ANC se verkiesingskonferensie by Nasrek buite Johannesburg. My naam is Gert van der Westhuizen en vanmiddag hier saam met my het ek Vervilda Essop, politieke verslaggewer van Netwerk 24 en Dennis Kruiwagen, parlementêre verslaggewer van The New Age. Middag Gert, middag Vilda. Middag Dennis en middag Vilda. Dankie dat julle bereid is om saam met my te gesels vanmiddag, want dit was alweer 'n dag vol drama natuurlik oor die wat is dit 68 vermiste stemme wat gesorg het dat Ysmagashule verkies word tot die sekretaris-generaal van die party en daai storie is dan nog steeds besig om te ontwikkel. Maar die groot vraag is natuurlik, gaan Ys bly of gaan hy ry? Wat dink jy van? Ek dink die beste oplossing is vir Ys om te bedank. Maar baie analiste sê dit is onwaarskynlik om te gebeur. Hy is nou daar. Hy's 'n Zuma bondgenoot. Hy sal dit nooit doen nie. Maar ek dink daar moet 'n oplossing gevind word, want anders kan die hele konferensie, die geloofwaardigheid van die konferensie kan dan in twyfel getrek word. Ja, ek weet nie. Ja, wat dink jy Dennis? Dink jy Ys moet bedank? Dink jy hy is die tipe wat sal bedank? Nee, wat ek dink hy is verkies. Daar is gesê dat elke groep het in die stemlokaal of waar die stemme getel is, het hulle afgeteken. As jy daar teken, jy aanvaar die uitslag, dan is dit bitter moeilik en onaanvaarbaar, dink ek, om die volgende dag om te draai en te sê, wag so 'n bietjie boys, ons het 'n fout gemaak. Jy moet jou werk reg gedoen het. Ek dink die pragmatiese besluit is om te aanvaar die uitslag. Ek dink nie met die verkiesing, volgende algemene verkiesing, oor 'n jaar of so, om daar wat wag nie. Jy wil nou nog vasgevang word om te besluit wie die belangrikste amptenaar in die organisasie gaan wees. Daai amptenaar is eintlik die hoofbestuurder van die organisasie en jy het gehoor die vorige bestuur het onder mekaar lekker baklei. So jy wil nou sommer wegspring wat die ou in die posisie is. Ek voel jammer vir Senzo, vir al wat ek weet is hy het 68 stemme verloor wat hom die pos kon gekry het. Jy moet nou vorentoe gaan, jy moet pragmaties wees met hierdie goed. Dus Cyril is nou ongelukkig, hy het nie algemene gehele voorsprong daar nie, is 3-3 soos dit lyk. Maar ek bedoel, hy is mos nou 'n onderhandelaar, hy kan mos onderhandel. Ja, Maar hoe demokraties is dit? Ek bedoel, Senzo het 68 stemme verloor. So, regmatig is hy die sekretaris-generaal van die party. Maar dink jy hulle moet vir hom net die 68 stemme gee en hom as sekretaris-generaal verklaar? Ek dink so. Maar dink jy nie dit gaan tot groot probleme lei? Moeilikheid, die party is reeds maar wil jy die party begin op 'n basis van jy weet waar die stemme in twyfel getrek word, waar daar nie jy weet op hierdie halfvals basis wat op 'n vals basis gebou is. Laat ons die ding reg doen. Maar soos Dennis nou sê, hy dink dit gaan tot groter probleme lei as jy doen wat jy nou sê gedoen moet word. Die ander probleem is die wenkant vir die sekretaris-generaal het gedreig. As julle die stemme gaan hertel, gaan ons daarop aandring dat elke posisie in daai top 6 daar gaan weer oor gestem word. Die konferensie oorgestem word, nie net oorgetel nie, oorgestem. Die konferensie moet môre eindig. Jy het gesien hoe lank hulle geneem het met daai verkiesing en die stemtellery. Hulle sal godsonmoontlik dit wees as hulle dit doen om môre klaar te maak. So jy moet pragmaties wees en soos hulle in Engels sê, cut your losses. Maar dink jy Vilda, jy voel baie sterk hieroor en dit is goed om daai standpunt te hoor. Dink jy daar moet 'n politieke oplossing vir hierdie kwessie wees of moet die mense wat ontevrede is hulle weer tot die howe wend? Nee, ek dink nie ons het nou meer aptyd vir die howe nie. Ek dink die beste oplossing in die stadium is nou maar om 'n politieke oplossing te vind. En ek hou vol dat Ysma moet die regte ding doen en op sy staan sodat Senzo sy regmatige plek kan inneem. Ja, ek dink net nie Ys is die tipe wat gaan bedank. Nee, glad nie. Glad. En dan moet jy onthou wat Ys se kant sê. Hoe weet julle dat 68 stemme was vir Senzo? Dis natuurlik die ander vraag. As julle dit weet, dan beteken hy daar was knoeiery. Hy het vanoggend net hulle gesê moenie daai deur oopmaak die mense, julle gaan spyt wees. Ja, en ek dink
daar is groot verdeeldheid in die party. Ons almal is dit eens dat daar groot verdeeldheid in die party is en dit word weerspieël in die samestelling van die top 6 en ek is seker daar's mense wat nie nog erger verdeeldheid wil hê nie. Deur hierdie saak verder aan te blaas nie. En byvoorbeeld kan Cyril Ramaphosa kan glad nie hier ingryp nie, Dennis. Nee, hy moet skoon hande hê en dit is goed dat hy van die begin af skoon hande het en wys ek is verhewe op hierdie ding. Los julle dit op. Wel, een voordeel natuurlik vir na die tyd is dat wanneer Cyril Ramaphosa nou moet saamwerk met die nuwe topleierskap, is dat hy is 'n gedigte onderhandelaar. So hy sal waarskynlik die vermoë hê om uiteindelik almal weer bymekaar te bring en sodat die top 6 as in 'n geheel verenig, jy weet, die party lei. So dis daarom een ligpunt dink ek in die pad vorentoe. Dit gaan 'n moeilike taakie wees want terwyl ons nou daarby is, vanmôre het Batabile Dlamini 'n perskonferensie gehou, sommer vroeg die eerste perskonferensie van die dag namens die Vroueliga, waar hy gesê het die verkiesing van Cyril Ramaphosa as leier is 'n klap in vroue se gesig. Hoe voel jy daaroor, Valda? Wel, ek dink die ANC Vroueliga is besig om verskonings te soek vir Nkosazana Dlamini Dlamini Zuma se nederlaag gister. Ek dink hulle het nie hard genoeg gewerk nie. Hulle moet die uitslag van die uitslag aanvaar. Ons almal weet dat hulle baie hard gewerk het om Dlamini Zuma in te stem. Hulle het nie byvoorbeeld vir Lindiwe Sisulu ondersteun as adjunkt president nie en want sy is die vraag gevra byvoorbeeld, hoekom het julle nie vir Lindiwe Sisulu dan gestem nie? Hoe voel jy daaroor, Dennis? Weet jy, ek voel was sy werklik die beste kandidaat, Dlamini Zuma? As die meerderheid van takke gevoel het, sonder om te dink aan watter geslag daar staan, dat daai persoon is die beste kandidaat, dan aanvaar mense dit so. Ek dink ek is bietjie versigtig wat mense 'n kandidaat wil verkies hê, omdat daai kandidaat of 'n man of 'n vrou is. Dit gee nie vir my dan, vir my as die kiezer die reg om te sê, ek gaan volgens die vermoëns en volgens my oordeel. Ek word dan gelei om te sê, okay, dit is 'n bepaalde geslag en ons hierdie ronde stem ons vir daai geslag. Ek dink as ooit 'n president van die ANC kom en dis 'n vrou, moet daai persoon die beste kandidaat wees. Ek dink nie dit is goed vir daai persoon se geloofwaardigheid as sy net gekies word omdat sy 'n vrou is nie. Ek dink nie dit is goed vir vroueregte nie. Ja, mense moet op meriete gekies word. En as die ANC Vroueliga so ernstig was oor gendergelykheid, sou hulle kandidate in elke posisie gestel het, nie net in 3. Hulle het nie eers in die tweede een nie, maar vir die president en byvoorbeeld sekretaris-generaal was daar ook nie 'n vrou. Jy weet, en toe sê sy nou dit is 'n teken van die patriargale stelsel wat nog steeds dinge oorheers in die land en in die party. Want sy voel die meerderheid lede van die ANC 60% is vroue en die meerderheid lede van die Suid-Afrikaanse samelewing is ook vroue. Hoe sal julle sê, wat sal julle sê oor haar standpunt dat die patriargale stelsel nou weer geseëvier het? Sommige by jou begin Valda. Ek dink as hulle hard genoeg gewerk het en Dlamini Zuma het werklik die ondersteuning van al die ANC-lede gehad, die afgevaardigdes hier by Nasrec, dan sou sy gewen het. Sy was duidelik nie die gunsteling kandidaat vir elke afgevaardigde nie. En jou standpunt daaroor, Dennis? Nog minder was die gunsteling kandidaat vir elke vroulike afgevaardige. Want 60% as ek jou reg verstaan van ANC-lede vrouens is, dis wat sy gesê het, dan behoort hulle miskien probleme te gehad het. So die feit dat die 60% nie gestaan het agter Dlamini Zuma nie, sê hulle ondersteun nie vir haar nie, en is 'n bewys dat die takke van die ANC ook nie in die meerderheid agter haar gestaan het nie, dit agter Cyril gestaan. En dit moet die mense aanvaar, jy kan nie, dink ek, op die een oomblik sê demokrasie begin by die takke en die takke bepaal wat aangaan en dan wil jy agterna voorskriftelik wees. Dis twee goed wat bots teen mekaar. Jy's of demokraties en sê die takke besluit vir wie hulle wil hê en ons respekteer daai besluit. Ons mag binnensmonds mompel oor die feit dat ons kandidaat afwesig is, maar dit is die reg van die takke. Anders is dit 'n klug.
Ja, sy het ook nou byvoorbeeld gesê Dlamini Zuma is te nagekom omdat mense haar beledig het en sy is eintlik maar net gereduseer tot die ex-vrou, nie 'n persoon in haar eie reg nie. Hoe voel julle daaroor? Ja, ek voel dit was 'n soort van albatros want sy was altyd soort van gekoppel aan haar vorige man. Maar jy weet dit is maar hoe die lewe werk. Jy weet, sy was getroud met hom. Sy was die kandidaat. Hy het op sekere geleenthede het hy sy ondersteuning aan haar gesê. So jy kan nie die ondersteuning wil vat en aan die ander kant wil mense sê dat dit was nie tot jou voordeel, jy weet. So dit is ongelukkig, maar dit is die werklikheid. En sy gaan in elk geval tot 'n baie topposisie verkies word in die NDK, dink ek in elk geval. En ek twyfel of sy net 'n gewone ANC agterbanker gaan bly in die parlement. Sy sal waarskynlik 'n topposisie gegee word soos 'n ministerskap of so. Want sy kom van 'n baie senior posisie, sy was die voorsitter van die Afrika Unie. Ja, sy was al minister. Ja, minister, baie senior, sy is baie senior in die ANC, so ek twyfel of sy net aan die agtergrond ja, en ook net 'n aansluit byvoorbeeld met 'n skrale begroting om haar veldtog te behartig. Het sy nogal goed gedoen. Ek dink sy het met 178 stemme verloor. Ja, 179. Ja, so sy het eintlik baie goed gedoen. Dit was nie 'n weghol oorwinning vir Cyril nie, jy weet. So sy het baie goed gedoen en ek dink uit erkenning vir wat sy gedoen het en ook wat sy verteenwoordig, stem ek saam. Sy sal 'n goeie pos kry. Ja, en dit sal natuurlik ook 'n bietjie help om die vereniging in die party verder te voer, jy weet, om van die wonde te heel natuurlik. Dis reg. Dis nou net interessant vanmôre. Ek het ook vinnig ingeloer by die perskonferensie. Toe vra mense nou vir Batabile Dlamini, maar daar is ook geen lid van KwaZulu-Natal in die top 6 nie en dis die eerste keer sedert 1991 wat so iets gebeur. Toe het sy gesê maar die demokrasie het sy loop geneem. So daarvoor. Maar wat dink julle, dis 'n probleem dat daar geen lid van KwaZulu-Natal in die top 6 is nie. Dis tog 'n baie sterk provinsie, een van die sterkste provinsies in die ANC. Ek kan 'n bietjie stout wees en ek kan na die kabinet kyk en ek kan vir sê KwaZulu-Natal is oorverteenwoordig in die kabinet hoor. En niemand huil daaroor. As die demokratiese proses nou beteken dat niemand uit KwaZulu-Natal in die top 6 is nie, dan is dit seker maar so. Ek dink as albei kante pragmaties gewees het, sou daar iemand gewees het, Senzo ten minste was die kandidaat wat daar sou gewees het, maar het verloor. So dis nie asof daar nie 'n kandidaat in die veld was nie. Dit was net dat die kandidaat het nie genoegsame stemme gekry om te doen nie, ja. Ja, weer eens die NK is 'n baie magtige liggaam in die ANC, die mees belangrikste liggaam in die ANC. Buite nasionale konferensies. Ja. So en ek is seker hulle sal baie groot verteenwoordiging in daai liggaam hê sodra die uitslae bekend is. Die blote feit dat die vroue liga vanmôre daai perskonferensie belê het en die blote feit dat 'n minister in die kabinet en 'n baie senior persoon in die ANC daai tipe goed gesê, dis 'n klap in vroue se gesig. Julle het ons beledig. Dit wys vir ons julle respekteer ons nie. Is dit volgens julle ongehoord of dui dit maar net op die diepe verdeling in die party? Ek dink nie dat dit enigiets te doen met die verdeling in die party nie. Ek dink hulle probeer net verskonings soek vir Dlamini Zuma se nederlaag. Hulle moet dit net aanvaar. Jy weet, soos hulle gesê het, die demokratiese proses het sy beloof geneem in die ANC, so nou is die tyd om dit te aanvaar. Dennis, die laaste woord is jou. Ek dink daar was bietjie emosies as ek na haar gesig gekyk het. Ek was nie by die perskonferensie, maar ek het op televisie gevolg. Het dit gelyk of haar een of ander het baie gehuil is. So ek dink daar's emosies wat daar deurgekom het en miskien oor 'n week of 2 mag sy dinge anders stel, jy weet. Ek dink hierdie man het vir hulle gedrop nie. Dis soos hulle mos gesê, dis 'n demokratiese proses. Ag, baie dankie vir julle tyd. Ek dink dit was vir almal 'n emosionele en baie uitmergelende konferensie tot dusver. En ons het daarom nog net een dag oor en môre teen die tyd weet ons dalk of ys gebly het en of hy gery het. Of weer ys is, dis reg. Baie dankie julle. Dankie hoor, dankie.